Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 6 van 29 Julie tot 4 Augustus, die verborgenheid van die evangelie. Ons geheue teksvers vir hierdie week kry ons in Efesiërs 3 vers 20 en 21. Dit lees: En aan hom wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk, aan hom die heerlikheid in die gemeente in Christus Jesus, deur alle geslagte tot in ewigheid. Amen. Efesiërs 3 vers 20 en 21. Ek lees weer. En aan hom wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk, aan hom die heerlikheid in die gemeente in Christus Jesus, deur alle geslagte tot in ewigheid. Amen. Efesiërs 3 vers 20 en 21. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om die woord te open en daaruit te leer. Ons bid U Gees van God dat U ons asseblief insig sal gee, dat U my verstand en lippe sal aanraak. En Heer, waar daar 'n hart is wat oopgaan, dat U sal ingaan en woning maak. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle weer saam ons inskakel vir vandag se les. Voordat ons begin met vandag se les, wil ek u net weer asseblief aanmoedig om die duimpje knoppie te druk. As u dit gaan doen en die share knoppie, dan gaan hierdie beskikbaar wees vir baie meer mense. Dan gaan die program sê, ja, die mense hou nogal hiervan, ons moet dit vir meer mense wys. Maar as die mense nie duimpje knoppie druk en dan dink hulle, ag, mense gaan hiervan hou nie, want niemand druk die duimpje knoppie nie. So asseblief help ons, ondersteun ons deur dit vir ons te doen en hierdie te deel ook, die share knoppie te druk op ander sosiale platforms, sodat ons meer en meer mense hierdie boodskappe kan laat kry. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is by donderdag 3 Augustus, lofsang in die gemeente en in Christus Jesus. Nou die les kop af met 'n vraag hierso, hulle vraag kyk na Efesiërs 3 vers 20 en 21, En dan vraag dit, Paulus sluit sy gebedsverslag af met 'n lofsang, 'n kort poëtiese verklaring van lof aan God. Waarvoor prys hy God? Efesiërs 3 vers 20 en 21, lees. En aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink volgens die krag wat in ons werk, aan hom die heerlikheid in die gemeente in Christus Jesus, deur alle geslagte tot in ewigheid. Amen. Ons het reeds in verse 14 tot 19 gesien waar Paulus bid vir die gelowiges. Hier sien ons nou in vers 20 en 21 sy lofsang. En dan ten opsigte van hierdie lofsang vra die les 2 vrae. Die eerste vraag: word die kerk ontoepaslik deur hierdie skrifgedeelte verhoog? Deur dit op dieselfde vlak as Christus in die sinsnede aan hom die heerlikheid in die gemeente in Christus te plaas. Wel, ek kan nie sien hoe mense dit so kan vertolk nie. Want wat het basies sê is dat hierdie heerlikheid van God wat ons ervaar kan slegs in die gemeente ervaar word wanneer dit in Christus gebeur. Wat Paulus basies net hierso sê is dat Christus die verlosser van die kerk is. En wanneer Christus dan in ons harte woon, in die harte van die gelowiges, dit is wat hy loof en prys, dat ons daai heerlikheid van God kan sien. In die gemeente, wat die gemeente sien, wanneer ons in Christus is. So loof Paulus dan God vir die verlossing wat hy deur Christus aan die kerk gee. Tweede vraag is ook vir my kopkrapper, ek weet nie, mense dit so kan vertolk nie. Die vraag is, beeld die sinsnede deur alle geslagte tot in ewigheid. So dis nou hierdie gedeelte waar ons nog gaan kyk, wat sê deur alle geslagte tot in ewigheid. Maar kom ons kyk net weer die konteks daarvan. Ek gaan vers 21 lees van Efesiërs 3. Aan hom die heerlikheid in die gemeente in Christus Jesus, deur alle geslagte tot in ewigheid. So hierdie, deur alle geslagte tot in ewigheid. Dit sê, beeld hierdie sinsnede, 'n ewige aardvaste toekoms vir die kerk, deur Christus se terugkeer op die waglys te plaas. Met ander woorde, om die wederkoms van Jesus uit te stel. Maak jy vir my sin dat 'n mens van hierdie gedeelte wat sê deur alle geslagte tot in ewigheid so opvatting kan maak nie, maar wil voorkom daar's mense wat wel
so 'n opvatting maak hierdie. Maar dit is glad nie wat dit sê nie. Jy moet daarom baie hardop wees om hierdie skrif so te druk en te buig om dit te wil sê. As ons net kyk na die res van die Bybel, in Efesiërs 4 vers 30 sien ons waar daar gefokus word op die dag van die verlossing. En hoofstuk 1 vers 21 praat van die toekomstige bedeling. So hierdie deur alle geslagte tot in ewigheid, al wat het basis sê, is dit gaan vir ewig wees. Wanneer gaan dit vir ewig wees? Nou gaan ons dood. Nou is het swaar. En ons kan nie altyd die son sien skyn nie, maar wanneer Christus terugkeer, gaan die verseëling gebeur, waar het sê deur alle geslagte tot in ewigheid. Sonder die wederkomst van Christus, kan daar toch ons nou nie ewigheid vir ons wees nie. Ons gaan bly doodgaan en vrot in die stof, daar gaan die opstanding wees nie. So ja, dit maak nie regtig vir my sin, dat iemand so opvatting kan maak nie. Maar Paulus se lofsang moet as 'n herdenking van Christus se oneindige mag, wat hy namens die gelowiges uitoefen, daarvolgens gelees word. En Paulus vind krag, en mag ons ook krag vind, in die sorg van God wat kosmies is. Met ander woorde, daar is niks wat God se oog ontglip nie, sy hand nie kan bereik nie. En dit is daarin wat Paulus krag vind. Ons lees daarvan verse 13 en 14 van Efesiërs 3. En dan in vers 16 loof hy God vir die onmiddellike beskikbaarheid van die Heilige Gees. In vers 17 Christus se persoonlike vennootskap met die kinders van God. Vers 18 en 19 praat hy en loof hy God vir die onmeetbaarheid van die oneindige liefde van Christus, wat in vers 15 opsom as die volheid van God. Paulus bring lof aan God vir hierdie geestelike waarhede. Hoekom nie ons ook nie? Kom ons bring lof aan die Here vir hierdie geestelike waarhede. En saam met Paulus kom ons verwonder ons oor die oorvloedige krag van God wat die heiliges tot hulle beskikking het, wat u en ek tot ons beskikking het. Wanneer ons deur probleme gaan, versoekinge, twyfel, wanneer al hierdie dinge van die wêreld ons te neerdruk, kan ons hierdie opgeruimde verslag van Paulus se gebede lees. In sy gevangeneskap rig hy ons oë op die uitgestrekte horison van God se doelwitte en genade en herinner hy ons dan dat wat ons omstandighede nou ook al mag wees, ons deelgenote van God se finale plan is en in sy krag wat in ons werk. Die vraag aan die einde van die dag: watter seëninge van God is vir jou veral waardevol? Probeer 'n lofgebed skryf om God vir daardie seëninge te loof. En ek hoor graag van u wat u kan sê watter seëninge van God is vir jou veral waardevol. Wel, wat vir my baie waardevol is om liefde te kan ervaar. Mense te hê vir wie ek lief is en wat lief is vir my. En net mense nie. My pragtige ou liefie ook, wat daar so na bedjie lê en slaap, uit die liefde van die natuur, van die diere wereld, is so kosbaar. Hoeveel meer kosbaar die liefde van broers en susters in die gemeente. Ek dink ons kan dankbaar wees vir mekaar. Nou, die tweede gedeelte van hierdie vraag, en ek hoor graag van u asseblief gesels saam, wat er seëninge vir u, wat God u gee, veral waardevol is. En dan sê dat probeer een lofgebed skryf om God vir daardie seëninge te loof. Nou ek wil jy aanmoedig asseblief, skryf een lofgebed tot God. Hier in die kommentaar gedeelte hieronder. Kom ek deel myne wat ek geskryf het. Ek het hierdie oulike ou boekie wat ek gebede inskryf of lofprysinge tot God, wat ek net my bril gou kry. Hier sal hy. En ek gaan hom met julle deel. Ek het hom geskryf die 10de van die 11de 2021. Geloof sy u grote naam. Geloof sy u grote naam, God en skepper van mens en dal. God en skepper van engele sonder getal. God en skepper van die ganse heelal. Geloof sy u grote naam, wat elke dag voorsien in elkse nood, selfs voorsien aan die wat u verstoot. Geloof u grote naam, u liefde oneindig groot.
geloof sy u grote naam, vir 'n groot sonder selfs soos ek, het u u seun opgeoffer op die hoofskerelplek, ja op Golgotha, u seun se bloed, wat my bedek. Geloof sy u grote naam, skepper, verlosser, beskermer en vriend. Al u liefde en u seun vir my, o, so onverdiend. So nou is het jou beurt. Skryf ons in die kommentaar gedeelte hierso asseblief 'n lofgebed dat ons saam met jou die Here kan grootmaak, kan loof en kan prys. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie dat ons hierdie groot eer en voorreg het om te besef en u te dank vir al u grootheid en u sorg vir elkeen van ons, elke dag. Here, ons is soveel waarvoor ons dankie kan sê. Here, dit is te veel om te noem, maar wat eker staar ons dood in die probleme van die wêreld en ons vergeet om ons seëninge te tel. Dankie Here vir vandag, wat ons weer die geleentheid het om dit te kan doen. Ons dankie in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.